proclaim this morning you the Son of God. We want to lift up our hands to the King of Kings and the Lord of Lords. The great I am, die lelie van die vallei, die roos van Saron, die blinkende morgensterre. Aan U kom toe die eer en die lof en die aanbidding van ons harte. In Jesus naam. Dankie Here, U woord gaan nou tot ons harte spreek. In Jesus naam. Amen. Amen. Goeiemôre van my kant af. Baie welkom saam met ons hier in die huis van die Here. Hier by die AGS Care Village in Kuilsrivier. Baie welkom. Dankie dat U tyd uitgekoop het om vanmôre saam met ons te wees. Nou, ek wil net sê vanmôre se tema is so 'n bietjie 'n anderste tema. Die tema is: het God 'n lang neus? Het God 'n lang neus? Nou as jy die woord van die Here saam met U gebring het, blaai saam met my na Exodus hoofstuk 34. Exodus hoofstuk 34 vers 6 en 7. Terwyl hy, dit is 'n God, by Moses verbygaan en roep die Here: Ek die Here is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Ek vergewe ongeregtigheid, oortredings en sonde, maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Ek reken die kinders en die kleinkinders die sonde van hulle vaders selfs tot in die 3de en die 4de geslag. Dit is die woord van die Here. Nou, vriende, ons almal ken idiome. En baie van ons idiome het verjaar as gevolg van die feit dat dit nie meer gebruik word. As hier nou 'n paar jonger mense was, sou ek vir hulle gevra het, wat beteken dit om die wa voor die perde in te span? Nou ek dink nie, daar is baie van die jong mense wat sal weet wat dit nou beteken om die wa voor die perde in te span, maar dit is 'n idioom wat ons in Afrikaans gehad het. En dit is nog steeds 'n idioom, maar weens die feit dat ons dit nie gebruik nie, verjaar dit en word dit vergeete. En net so ook in die woord van die Here is daar idiome wat deur die jare verlore gegaan het. Baie van die idiome het as gevolg van kultuur en taalgebruik ook verlore gegaan. En dan moet ek nou sê, as daar nou 'n ding is wat ek baie bly is ek nooit in my lewe gedoen het, en dis om die Bybel te vertaal. Want ek dink dis een van die moeilikste take op aarde om uit die Hebreëus en uit die Grieks uit te vertaling te kan doen. En dan moet nou nog altyd in al die tye moet jy ook die kultuur in gedagte hou wanneer jy die vertaling doen. En dan moet 'n mens soms nogal half ordentlik wees wanneer jy vertaal. So byvoorbeeld is daar iets wat, twee dinge wat ek nou net volgende wil uitwys, wat ons verloor het, as gevolg van die feit dat ons so ordentlik is met ons vertaling. Maar die Living Bible, die Engelse Living Bible, hulle is nou nie mense wat nou eintlik vreeslik worry oor ordentlikheid nie. En dan wanneer 'n mens in 2 Konings gaan kyk, daar in hoofstuk 18, staan die Baalpriesters en hulle roep na Baal, want hy moet nou met vuur uit die hemel uit antwoord. En die profeet skree vir hulle, skree 'n bietjie harder. Nou ons Bybel sê, want miskien is hy besig. Maar in die oorspronklike taal het die profeet gesê, skree 'n bietjie harder, want miskien sit hy op die toilet. Nou, in hierdie Bybel het hulle dit so vertaal. Jy kan dit gaan lees, in die Living Bible sê, you must shout louder, maybe he's on the toilet. Maar dit is die korrekte vertaling. Ons is nou net 'n bietjie meer
ordentlik in ons taal om te sê hy is besig. So, maar so verloor 'n mens baie keer groot dinge. En nou in hierdie vers wat ons nou vandag gelees het, is dit nou baie interessant dat God sê, ek is lankmoedig, ek is geduldig, ek is regverdig. Maar wanneer jy na die Hebreëus gaan kyk, dan sê hy, ek het 'n lang tong, 'n lang neus. So God sê, ek het 'n lang neus. Nou, vir my en u, as iemand sê, iemand het 'n lang neus, dan beteken hy's 'n leienaar. En onmiddellik dink ons aan Pinocchio, wanneer jy sê, iemand het 'n lang neus. Maar in die kultuur van die Jode, die Joodse kultuur, beteken dit, iemand wat 'n lang neus het, is geduldig, hy is regverdig, hy is lankmoedig. So binne in die Hebreëse kultuur beteken om 'n lang neus te hê, jy is 'n geduldige mens, jy's 'n lankmoedige mens. En nou kom die Here en ons verloor ongelukkig hierdie waarheid in ons vertaling, omdat ons ordentlike vertaling het, wat net sê God is geduldig en lankmoedig. Maar die oorspronklike taal sê, ek is 'n God met 'n lang neus. Maar ook natuurlik wil ek weer terugkom en sê, onthou net in ons kultuur beteken iemand het 'n lang neus, dan lieg hy. In die Joodse kultuur beteken hy baie geduldig. En weet julle vriende, vir my, dit gaan nie oor die lang neus van God. Vir my gaan dit oor die vaderhart van God, wat ons mis. Jy weet, dit is baie keer vir ons moeilik om te dink dat God is 'n vader. Omdat ons verhouding met ons eie paas op aarde, was nie altyd wat dit regtig moet wees nie. Ek dink baie van ons, wat hier so sit, se paas was in die Tweede Wêreldoorlog. En miskien is hier van u wat se pa in die Eerste Wêreldoorlog was. Maar my pa het uit die Tweede Wêreldoorlog uitgekom. So, vir hom, hy was 'n militaris, en hy het amper soos ek gepraat, of ek praat amper soos hy. Eendag het ek vir my seun Dani gesê, Dani, gemaak vir my koffie. Toe kom staan hy voor my, toe sê, pa bedoel seker, Dani, sal jy asseblief vir my 'n koppie koffie gaan maak? Jy moet nie so militaristies wees nie. Ek dink ook, as 'n ou regtig in my geval, kan ek dit verseker sê, as hulle gesê het, God is 'n moeder, sou ek het baie beter verstaan het wat die hart van is van God. Omdat God, ek 'n mooi verhouding met my ma gehad het. Maar nou kom die Here en hy sê, die vaderhart, en hy sê, Abba Vader, onse Vader. Ons sien nie al, dit is vir ons moeilik om te verstaan, om te sê, God het 'n lang neus, dat God is geduldig. Maar wanneer ek en u nou gaan 'n bietjie kyk na die situasie, wanneer die Jode uit Egipte uittrek, dan sien ons 'n ander vaderhart van God. Dink net aan die feit dat hier trek al hierdie miljoene Jode en hulle kom by die dooie see. En hierdie miljoene Jode staan teen die Rooi See, en nou moet God 'n plan maak om hulle deur te kry. Nou die wetenskaplikes, die manne met die dik raambrille en die pankoppe, hulle sê dat die Rooi See moes 7 myl oopgetrek het, as die Jode skouer teen skouer deur die Rooi See getrek. En die diere deurgetrek. Wanneer die mense bereken, moes die Rooi See 7 myl breed oopgemaak het, om hulle eendag deur die Rooi See te kry. En
Dit is daai lankmoedige God. Yes. Dit is daai geduldige God. Ek bedoel, hier staan die Jode, hulle het nou net die 10 plaae beleef. Hulle het nou net gesien hoe God werk. En nou kyk hulle terug en hier kom die geweldige weermag aan. En hier kom hierdie uitdagende geskree van soldate. En wat sê hulle eerste vir Moses? Jy moes ons so uit daai land uitgevat het en nou gaan ons doodgaan hier in die woestyn. En die Here kyk met 'n smile en hy sê ek het te lank wees. Ek maak geveel hierdie see oop. En daar trek hulle droogvoet deur die Rooi See. En weet jy, broer en suster, dit is belangrik dat ons wel onthou, hulle het droogvoet deur die see gegaan. Daar was 'n juffrou wat eendag vir die kinders probeer verduidelik het dat dit nie 'n groot wonderwerk was nie, want dit was laag water gewees en dus hoekom hulle daardeur kon trek. Want natuurlik was daar 'n Pinksterlaaitjie in die klas. En toe sy klas, toe skree hy, halleluja, prys die Here. Sy sê nou, hy sê die Bybel sê hulle droogvoet deur laag water getrek. Maar dit is hoe geduldig God is. Maar weet jy, in my voorbereiding toe ek so 'n bietjie weer deur die Joodse geskiedenis gaan lees, en ek dink, Here, U moes regtig 'n lang neus gehad het met hierdie volk. Genuine. Want hulle het nou net al hierdie wonderwerke gesien. Manna kom uit die hemel uit. Kwartels kom. Hulle tel op gratis pasella. Hulle hoef nie eens hulle kredietkaarte te gebruik nie. En dan gaan Moses en hy klim die berg op en hy bly 'n bietjie lank weg. Wat doen hulle? Hulle keer terug na dit wat hulle gewoon was 400 jaar. Vir 400 jaar het hulle goue kalwe aanbid en hulle het kalwers en koeie en perde en ek weet nie wat aanbid nie. Wat doen hulle? Hulle trek regtig terug en hulle gaan doen presies dieselfde. Ek kan sien hoe staan daai leiers en hulle sê vir die vrouens, haal 'n bietjie julle trouringe af. Haal 'n bietjie daai goed uit jou ore uit. En die jong mense, haal 'n bietjie goed uit jou neus uit, weet daai neusring en die tongring en die naaltjie-ring. Die goed was nou net in hulle liggaam gewees en in hulle vingers. En hulle sien hier word dit in 'n vuur gespeld en hier bou hulle nou 'n goue kalf. Sal hulle nie so onnoosel wees om daar te staan en sê, ja, hè? 'n dooie ding. Maar God het nog steeds 'n lang neus. As ek nou vir u moes vra, wat sou u gedoen het as u God was en die klomp Jewboys maak so met u? Ek dink ons, meeste van ons sal sê, dis die eerste keer wat ek 'n ou met 'n weerligstraal sal piets. Ons sal nie so geduldig gewees het met daai klomp nie. Hulle trek, die Here voorsien, hulle kom by 'n plek waar daar nie water is nie, en hulle moan en hulle groan, en arme Moses vlug daar na sy ou plekkie waar hy eenkant alleen is. Hy sê, Here, ek kan dit nie meer handle nie. Die Here sê, wees geduldig, want kry dit 'n lang neus. Gaan daar na daai rots toe, praat met daai rots, daar gaan water uitkom. Moses is skoon, hoog die hoenders in. Hy wil nie praat, hy wat sommer die sambok en slaap. En jump, saak om die water uit. Dit is die vader van God. Weet jy, ons baie keer kla nie net met 'n wit brood onder die arm. Ons kla met die bakkery onder ons arm. Ja. Ek kan onthou, daar in Kalinin doen ek een aand huisbesoek en ek kom uit die huisbesoek uit en toe ek die kar se deur oopmaak, toe daar 'n pistoolie teen my nek. En hulle sê, gee maar jou sleutel van jou kar. En ek gee maar vrywillig my kar se sleutel en daar ry hulle met my kar weg. En die volgende dag moet ek gaan klas gee by die universiteit. En Daphne het so 'n 19 voet Ford
luister gehad, dit was 'n 95 model. En ons praat nou hier van 2010. Nou ry ek met die ou karretjie, so rooi, universiteit toe. En al die pad, moan ek met die Here, ek sê, Here, ek moet nou van klas gee, ek sê dosent, nou kom ek met so 'n kar daar aan, die studente kom met Mercs en Ferraris en Lamborghinis aan, en die dosent kom met 'n 19 voet se kar hier aan. Sê, nee man, dit werk ons nou nie so, Here. En ek bou. Die volgende oomblik kom daar 'n breakdown verby. En hy trek 'n splinter nuwe Mercedes-Benz, wat sy voorwiel heeltemal in mekaar gevou. Die suspension of iets het gebreek. En daar trek, en ek kyk so, ek sê, dankie Here, ek kry daarom nog in my kar word nie gesleep. Mens kan so maklik klaar met daai bakkery onder die arm. En dan kom die Here en hy sê, weet jy wat, ek is geduldig met jou. Ek is geduldig. En dink keer, dan sê die Here vir jou, hou nou op met hierdie nonsens, hierdie sonde, of hierdie swak gewoonte, of wat ook al. En dan, as jy jou oë uitvee, dan jy dit wraggies weer gedoen. En dan kom jy en sê, Here, sorry. Dan kom die Here en hy sê, moenie worry nie, ek het 'n lang mens. Ek is geduldig met jou. Ek is lankmoedig met jou. Moenie worry nie. Vriende, ek wil vandag vir julle sê, God het 'n lang neus ook met jou. Die Here verdra jou ook. Maar weet julle wat is die mees belangrikste? Die Here is lief vir jou. Amen. Kyk na iemand en sê, weet jy wat, die Here is lief vir my. Kom Hannes, moet nie 'n groot kop kry nie, maar die Here is lief vir jou. En die Here is geduldig met jou. Gert Venter sou jou miskien met 'n weerlig geslaan het, maar nie die Here nie. Dis waar. Die Heilige Gees is daar om vir ons in te tree nie. Jesus tree vir ons in by die Vader. En hier binne is 'n Vaderhart. Jesus. 'n Vaderhart van omgee. Yes, my Lord. Weet julle wat? Vanmôre het God 'n lang neus. Die tafel is 'n getuienis. Jesus, he could have called 10,000 angels to destroy this world and set him free. But he died alone for you and me. Thank you, Lord. Net geduld. Net genade. Ek kon gesien het, in my geestelike oog sien ek hoe die engele gereed staan om daai klomp mense uit te wis. Ek kan sien hoe God gereed staan om net die aarde oop te maak en hulle in die aarde in verdwyn. Maar omdat God 'n lang neus het. En omdat God jou lief het. Sterf Jesus alleen aan 'n ou ruwe kruis. Teken van skande en pyn, waar God se dierbare seun vir 'n wêreld van sonde moes ly. Ja. Ek bemin daai ou ruwe kruis. Yes. Ek klem aan daai ou ruwe kruis. Oh my God. Want eendag verruil ek dit vir 'n kroon. Ja. Hoekom? Want God is geduldig. God is lankmoedig. God is regverdig. God gee vir jou om met 'n Vaderhart. Yes. Hy weet selfs hoeveel hare daar op jou kop is. Ja. Ek dink aan my, elke oggend as ek my hare kam, moet die Here weer oortel, want dan val daar weer 'n paar uit. Ek weet hoeveel hare is daar op my kop. Ek weet wat ek van nodig het. Ek ken my hartsbegeertes. My Lord. Ek ken my hartsverlange. En hy is geduldig. Hy is geduldig met ons.
Party dae is ons so ongeduldig. Party dae wil ons die dinge net so gedoen hê. Die Here sê, wag net so 'n bietjie, is nie nou my tyd. Alweer. Wag net. Jy sta haastig. Kry lang wees. Wees geduldig. Dis wat die Here vanmôre vir my en jou sê. Ek sê God moet te lang wees want ek is geduldig. Ek is lankmoedig. Ek is 'n God van regverdigheid. En ek gee vir jou op. Vanmôre hoef jy daaroor glad nie te twyfel nie. God gee vir jou op. Jy is kosbaar vir die Here. Die Engelse Bybel sê you are the apple of God's eye. Yes. Doen dit. Ja. Baie dankie Here dat ons vanmôre net so 'n bietjie uit die kultuur van die Jode iets kon leer wat ons verloor het in ons eie vertaling. Yes. Dankie Here dat ons vanmôre weet U is geduldig. U is lankmoedig. Dis waar. En voorwaar kan ons vandag sê, ons God het 'n lang neus. Want hy was geduldig en hy is geduldig met my. Here, ons stel ons seëninge vanmôre omdat ons weet U is met ons geduldig. Dankie Here, U slaan ons nie met weerligstrale dood nie. Here, U pieks ons nie met weerligstrale nie. Maar met 'n glimlag gee U liefde aan ons. Yes. Eer U daarvoor. Amen. Amen. Halleluja. Vriende, as daar nou 'n ding is wat ek en u sal onthou van ons ma, dan het sy gesê, gaan was jou hande en kom eet. Nou julle dit. En julle het vir julle kinders gesê, gaan was julle hande en kom eet. En al die jare in my bediening, het ek altyd my hande gewas voordat ek die nagmaal bedien het. Maar sedert ek afgetree het, my emeritaat aanvaar het, dis nou 'n mooi woord om te sê ek is afgetree, my emeritaat aanvaar het, het ek die gebruik gestop om my hande te was. Want deur hierdie nag het ek net gedink daaraan, is eintlik 'n mooi gebruik. Ek gaan vanmôre weer my hande was voordat ek aan die brood vat. Want nou vat jy aan die kant so, jy vat aan jou neus en oral en dan gaan jy vat jy aan die brood wat die mense moet eet. So as jy dit sien, is nie 'n nuwe teologie nie. Is nie 'n nuwe leerstelling nie. Dis maar net 'n gebruik wat ek gehad het en van hierdie nag het ek gevoel ek wil dit graag weer vanmôre doen. So asseblief moet nie julle dominee bel en sê die man het dit gedoen nie. Of die pastoor of die moet ook nie die pope bel nie, ek sal dit nie verstaan nie. Goed, dankie. Vriende, die Here Jesus kom en hy sê, doen dit tot my nagedagtenis. Baie kerke voor op hulle nagmaaltafel staan, in remembrance of Jesus. Net in remembrance. Die Here kom vanmôre en hy sê ook vir my en jou, doen dit tot my nagedagtenis, in remembrance of me. Nou, wanneer ek en jy aan daai vers dink uit 1 Korintiërs 11, so by vers 24, waar hy sê, doen dit in my gedagtenis, dan sê dit vir ons vanmôre, die Here kom en hy sê, doen dit omdat ek jou hoëpriester is. Ja.
Vader, waar hy vir ons intree as priester. En hy doen dit volgens die orde van Melchisedek. Nou, in Hebreërs hoofstuk 7 lees ons volgens die orde van Melchisedek. In Hebreërs 1 vers 5 sê, en aan watter engel het hy ooit gesê, ek het jou gegenereer. Nou, dit beteken die orde van Melchisedek, as jy lees dan sê Melchisedek sonder 'n pa en sonder 'n ma. Dit beteken nie, hy het net uit die hemel uitgeval. Dit beteken nie almal het hom geïssued. Maar, jy sal weet, om 'n koning te wees, moet jy in die geslag van Dawid kom. Om 'n priester te wees, moet jy in die geslag van Levi uitkom. Om 'n profeet te wees, moet jy op 'n ander manier weer uit 'n ander geslag kom. Maar hier het ons Melchisedek. Hy is koning van Salem. Hy is die hoofpriester, want Abraham bring vir hom tiendes, en hy is die profeet. Nou kom Jesus uit die geslag van Dawid. Hy is ons hoofpriester uit die geslag van Levi, en hy is ook 'n profeet. So, die drie elemente wat eintlik nie by mekaar hoort, die kom by mekaar volgens die orde van Melchisedek. God word nie onkant gevang. Die Here het altyd 'n plan. En vandag het ek en u 'n hoofpriester volgens die orde van Melchisedek, volgens Levi, Aaron hulle se geslag. En wanneer ek en u aan hierdie tafel vanmôre sit, dan doen ons dit ter nagedagtenis aan die Here. En dan sê ons, dankie Here, u tree in vir ons vanmôre. U sit nou aan die regterhand van God die Vader, en u sê, Vader, kyk af in Kuilsrivier. In die Kuilsrivier Care Village, in die Protea saal, is daar u kinders, wat nou om die tafel gaan sit. En die Here tree vir ons in daar, want ons doen dit ter nagedagtenis aan die Here Jesus. So wanneer jy aan die brood vat, wanneer jy die beker drink, sê net dankie, ek het 'n advokaat. Ek het 'n hoofpriester, wat vir my intree by God die Vader, en wat vir my vandag help, dat ek geestelik kan groei. Daarom het die Here Jesus in die nag waarna hy verraai is, brood geneem en dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Nou, wat daai woorde is 'n metafoor. So dit beteken, hierdie is soos, hierdie word nie nou die liggaam van Christus nie. Hierdie is nie die liggaam, bly nog altyd 'n koekie. Dis die metafoor daarvan, dat hierdie is die liggaam van die Here Jesus. Dis 'n tipe, dit is 'n vergelyking wat plaasvind. En ek en u kan dit doen vanmôre ter nagedagtenis aan die Here Jesus. Kan ons vanmôre sê, Here, baie dankie, u het 'n lang lewe. Dat u geduldig is met my, dat u my beskerm, my bewaar, vir my gesondheid gee, en dat ek vanmôre nog aan die tafel kan sit. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons vanmôre aan u tafel mag sit. Dankie dat ons kan herinner word, dat ons het 'n hoofpriester, volgens die orde van Melchisedek, dat ons het 'n hoofpriester wat vir ons intree by God die Vader. Eer u daarvoor. Amen. Amen. Bedien die volk. Onthou, hierdie is nie die tafel van die AGS Kuilsrivier Care Village nie. Dit is die
een of ander kerkgenootskap se tafel nie, dis die tafel van die Here. Wees asseblief vrymoedig om vanoggend saam met ons aan die tafel van die Here te sit. Yes, man. Die Here Jesus het in die dag waarin hy verlaai is, die beker geneem. Daar's ook 'n pragtige storie rondom die beker. Op die tafel by die Paasfees was daar 5 bekers. 4 van hulle was gebruik behalwe die een. En die Jode het geglo dat die Messias sal die 5de beker gebruik. En daai aand vat Jesus die 5de beker. En hy sê hierdie is my beker. En vanmôre neem ons die 5de beker. Sê dit is die beker van die Here Jesus. En ons doen dit tot sy nagedagtenis. Neem, drink, dis sy bloed.